Kwadratiese vergelykings met 'n breuk. Hoe weet ek dit is 'n breuk? Want ek het 'n x wat bo die lyn is en ek het 'n x wat onder die lyn is. En hulle is nie reg bo op mekaar nie. Maar hoe weet ek hierdie ene is bo die lyn? Want daar is niks onder hom nie. En die niks is eintlik 'n 1. En wanneer ons een breuk het, maak ons alles breuke. Wanneer ons breuke plus en minus, dan kry ons 'n KGV. Ons KGV gaan wees 'n 1 en 'n x minus 1. Ons gebruik hakkies. Hakkies is verniet. Ons daai een en daai een is nie dieselfde nie. Daai een is onder die 2 saam met die x. Jy kan 'n hakkie om dit gaan sit, want hulle is soos een mens met 'n naam en 'n van. Hierdie ene is, sê maar, net iemand se naam. Goed, nou het ons KGV 2x. Ek skryf dit neer. 2x staan op my 1, so ek maal hom met my x minus 1. Is gelyk aan, en dan is daar 'n 2. 2 staan op x minus 1, so ek gaan hom met 1 maal. Minus 9. Die 9 staan op 1, ek gaan maal hom met x minus 1. Nou moet ons die hakkies uitmaal, want ons wil nie hakkies hê as ons 'n kwadratiese vergelyking moet oplos nie. So, die ene en die ene gee vir my 2x kwadraat. Daai ene maal daai ene gee vir my minus 2x is gelyk aan 2 maal 1 is 2. Daai minus behoort aan daai 9. Voor hierdie x staan daar eintlik 'n plus 1, dis een van ons spooke, en jy moet maal. Teken met teken, getal met getal, onbekende met onbekende. Minus maal 'n plus gee vir jou minus. 9 maal 1 gee vir jou 9 en dan het ons die x. Nou lyk dit soos of ek DC daar geskryf het. Dis 'n 1. 'n 1. Oh, okay, minus maal 'n minus is 'n plus, 9 maal 1 is 9. Ons het 'n kwadraat, ons het 'n is gelyk aan. Ons bring alles linkerkant toe. 2x kwadraat minus 2x. Jy skryf eers neer wat op die regte plek is. En die ander wat oorkom, gaan staan agter in die ry, soos goeie mense. 'n Plus 2 kom oor en hy word 'n minus 2. Sodoende maak ons nie tekenfoute nie. Die minus gaan oor die is gelyk aan, hy word 'n plus 9x. Die plus 9 gaan oor, hy word minus 9. Dis gelyk aan 0. Nou het ek niks meer aan daai kant nie, dit pas my. Ek kry al die gelyksoortige terme bymekaar. Kry al die maatjies bymekaar. Hier is ons 'n 2x kwadraat. Daar's geen ander x kwadrate nie. Onthou, 'n x kwadraat en 'n x is twee verskillende goeders, so verskillend soos 'n pineapple en 'n appel. Al twee die woord appel in hom, al twee hier het 'n x in hom, maar hulle is twee verskillende vrugte. Nou goed, 2x kwadraat gaan dus op sy eie staan. Maar hierdie ouetjie, hy het 'n maatjie daar. En hier is 'n minus, daar is 'n plus. 'n Minus is soos jy skuld geld, 'n plus is jy betaal dit of jy het daai geld in jou pocketsies. So 'n minus 2, ek skuld R2 en plus 9 is ek kry 9 in, betaal my skuld en ek bly met R7 oor. Goed, hierdie ene is ek skuld R2 en dan gaan leen ek nog R9. So nou skuld ek R11. Kwadratiese 3 term. Kan ek hom ontbind in faktore? Hier is 'n goeie manier om te kyk. As jy 'n getal voor jou x kwadraat en jy kan hom nie wegdeel nie, dan maal jy hom gou-gou met die agterste getal. En 2 maal 11 gee vir jou 22. Nou het ek enige faktore wat 22, wat maal wat is 22, as ek dit minus gee, het my 7. En daar is niks nie. As jy dit dan nie kan ontbind in faktore nie, dan kom ons by ons formule uit. A is wat voor x kwadraat staan, dis 'n 2. B is wat voor x staan, dit is 'n plus 7. En C is wat alleen staan sonder x-e. So C is minus 11. Nou het ons ons kwadratiese formule. X is gelyk aan minus b plus minus die vierkantswortel van b kwadraat minus 4ac alles oor 2a. En dan het ons substitusie. Jy vervang net jou getalle in. Minus. En wanneer ons in vervang, gebruik ons hakkies. Hakkies is verniet. Ons moet dit gebruik. Dit maak seker dat ons die somme op die regte manier ook in rekenaars, in sakrekenaars insit. 7 plus minus die vierkantswortel 7 kwadraat minus 4. A is 2 en C is minus 11. Alles oor 2a. Ag, in A se plek, skus, sit ons se 2. So daar sy. Nou wat het ons nou? Ons vereenvoudig dit. Jy gaan dit of in wortelvorm los of jy gaan dit uitwerk tot 'n desimale plek, een of twee desimale plekke. Lees versigtig wanneer jy die som kry. Nou hierdie is minus 7 plus minus die vierkantswortel, 7 maal 7 is 49 en plus 'n min maal 'n plus maal 'n min gaan vir my 'n plus gee. 4 maal 2 is 8, 8 maal 11 is 88. 2 maal 2 is 4. Wat gaan ons hier hê? 'n Minus 7 plus minus die vierkantswortel. 9 plus 8 is 7, dra 1. 4 plus 9 is 13. 137 op 4. Ons los hom dan in wortelvorm.